Goeiemorgen. Vanoggend groet ek julle oude gewoonte hier vanaf die Groot Rivier in die Noord-Kaap. En morgen is 'n vakansiedag, 16 Junie 2021, wat deesdae bekend staan as jeugdag. Maar jeugdag steek 'n bietjie dwars en baie van ons behoudendes se kele vas, want daar is 'n baie groter dag wat baie swaarder weeg in ons geskiedenis as jeugdag, wat in elk geval in Suid-Afrika geklassifiseer is as mense tussen 14 en 34 jaar oud. Nou, teen 34 is 'n mens lankal nie meer jeugdig nie, en grootliks is hy dan al 'n uitmuntende vaarbond met lelike streke. Veral as ons kyk teen die agtergrond waarteen jeugdag geïnisieer was. In die Anglo-Boereoorlog, of dan die tweede vryheidsstryd, is die woorde konsentrasiekamp vir die eerste keer in die geskiedenis gebruik. Daar was baie soortgelyke gevalle waar mense afgeblok was, saamgevoeg was, maar nog nooit in die geskiedenis was die woord konsentrasiekamp gebruik voor die Anglo-Boereoorlog nie. En dit is iets wat die Britte natuurlik begin het en op 16 Junie 1900, precies morgen, vandag, 121 jaar gelede, excuus daarvoor, vandag 121 jaar gelede, het Lord Roberts die aankondiging gemaak dat sy teenvoetig vir die gorilla-taktiek wat die boere toegepas het, het hy die verskroeide aarde beleid geformuleer. En daai verskroeide aarde beleid was daarop gemik om die boere van hulle voorrade en kos te ontneem. En dit het daarop neergekom dat plaasopstalle afgebrand word, dat alles vernietig word, dat daar vee en diere doodgemaak word, sodat daar niks agtergebly het nie, die oeste afgebrand, en dan is die vrou en die kinders na konsentrasiekampe vervoer. Daar was 34 sulke konsentrasiekampe, soos op die foto daar regs van my. En daar het die vrouens en die kinders onder haaglike omstandighede gebly, waar daar nie behoorlike higiëne toegepas kon word nie. En die vrouens wie se mans die Britte van geweet het wat aktief deelgeneem het aan sekere aksies, het kleiner porsies as die res ontvang. Ek kan my indink dat baie van hierdie vrouens se manse deelname verraai was aan die Britte deur die swakker elemente onder ons wat steeds vandag onder ons is en waarvan ons nie kan wegkom nie. Nou, hierdie beleid is stelselmatig deur Kitchener uitgebrei en later aan het dit nie meer gegaan net oor wie se mans deelneem aan die oorlog nie, maar elke plaas is afgebrand en vernietig. Ongeveer 30.000 boerefamilies bestaande uit vrouens en kinders hoofsaaklik, het in daardie konsentrasiekampe gesneuwel. Doodgegaan
van pes, siektes, hongersnood en algemene zwak behandeling. Ons ken die verhale van verkrachtings wat plaasgevind het in daardie kampe deur Britse soldaten wat hulle vergryp het, met sekere van hulle meelopers, die verraaiers onder ons. En een mense hart gaan uit na die vreese by die boerevechters oor hoe dit met hulle vrouwens en hulle kinders in die kampe gaan. Ek kan my die wanhoop en mismoedigheid voorstel van die vrouwens en die kinders in daardie kampe. En soos wat elke kind deur siekte agteruit gegaan het en swakker geraak het tot hulle gesterf het, moes 'n diep letsel op die mense rondom hulle gelaat het. En ek dink haas by elke persoon in daardie kamp was die onderliggende vrees: is ek dalk die volgende ene? Dit is 'n skandelike rekord in die geskiedenis van die Britte. En tot vandag het die Koningshuis van Brittanje nog nooit om verskoning gevra vir daardie 30.000 moorde nie. Nee, niks, nie 'n dooie woord nie. Later jare het ons konsentrasiekampe in baie ander plekke gesien, soos onder andere Kenia. Ons het dit gesien in Duitsland en in een baie, baie ander state. Maar nog steeds vra die Britte nie om verskoning nie. Gesien in die agtergrond in die onlangse verlede toe die Duitse regering om verskoning gevra het vir hulle optrede teen Hendrik Witbooi en sy span destyds in Namibië, en het hulle nou 18 biljoen rand as vergoeding aangebied, of is dit 18 biljoen euro, dollar. Dit is in elk geval een klomp geld. Wat nou aangebied is aan die SWAPO-regering oor dit wat hulle aan die Hereriërs gedoen het in daardie jare. Maar ons, as 'n boerevolk, kry nie 'n jammer, 'n onverskoning nie. En as 16 Junie opkom, dan vra ek myself die vraag: hoekom is dit dat daar so baie van ons mense nie kennis dra van 16 Junie se werklike betekenis nie? Hoekom is daar so min van ons wat kennis dra van 'n verskroeide aarde beleid wat toegepas is, wat die konsentrasiekampe as tot gevolg gehad het, wat deel daarvan was, die wreedheid waarmee dit toegepas was op ons mense? Op ons mense. En dan luister ek na die radio's uitsendings en hoe 16 Junie as jeugdag opgehemel en opgehef word. En my hart is seer, want ergens langs die pad het ons iets verloor. En dit is ons as seniors se skuld dat ons kinders dit nie weet. Ons het in gebreke gebly om by ons nageslag 'n trots te kweek en 'n trots te laat, maar ook 'n wete dat ons dit oorkom het en dat ons die trotse boerevolk geword het, die trotse Afrikaner groepering wat tot en met 1994 aan bewind was. Een land wat gegroei het, wat vooruit gegaan het.
wat krachtige wereldleiers en figure opgelewe het. Mense wat na vore getree het. Maar dit het te goed met ons begin gaan. En in die proces het ons Skepper verloon. Het ons hom verraai. Hom verruil vir die makkeliker, geriefliker lewe. Selfs in die donkerste oomblikke in daardie konsentrasiekamp het geen moeder ooit 'n dag laat verbygaan sonder dat sy nie vir haar kinders gebid het nie. Dat hulle geloof nie sterk bly staan het nie. En dat hulle bereid was om saam met hulle mans op te offer. Dan kan ek nie anders as om myself te vra, waarheen is ons op pad nie? Wat se trots is oor in ons? Waar is ons belange? Ons, die nageslag van daardie mense in die konsentrasiekampe. Die boere wie se plase afgebrand het tot niks, wat na die oorlog eers verneder was by vereniging, en toe sonder hulle wapens moes teruggaan na hulle afgebrande plase, waar hulle weer van vooraf moes bou. En toch, hier is ons vandag, die nageslag van daai verskroeide aarde volk. En hier sit ons, en ons wonder oor die toekoms, en wat het inhou. En ons wil ons nie laat lei tot eenheid nie, waar ons kan saam staan om saam weerstand te bied teen dit wat ons voortbestaan as 'n volk nou finaal bedreig. Ons is nou in die laaste loopgraaf. As ons nie bereid is om na onsself om te sien nie, sal ons ondergaan en sterf. So baie argumente waar ek hoor, ja, maar my plaas is daar 5 geslagte op en ek sal liever maar net hier doodgaan. Maar ek is nie bereid dat ons ergens by mekaar kan kom, kan groepeer in 'n gebied waar ons getalle aan ons die mag sal gee en waar getalle ons in staat sal stel om onsself te kan verdedig nie. En as jy jou lewe verloor het, beteken die 3 geslagte, 5 geslagte plaas ook niks. Ons sal opstaan as dit nodig is, ons sal weer opstaan, ons sal herstel, tot groter glorie as ooit, want ons was al daar. Ons volk was al op ons knieë, ons was al daaronder, ons het al 'n punt bereik, waar ons niks, maar niks oor het, anders as die verdriet van 'n konsentrasiekamp en 'n afgebrande plaas nie. Ons sal weer uit daai as uit opstaan as dit moet. Maar voordat ons enige iets doen, moet ons weet waar ons staan. Soos ek nou die dag gesê het, weet, wie is ek? Waarvandaan kom ek? Waarheen wil ek gaan? Hartseer geskiedenis van ons op 16 Junie. Maar dis ook die simbool van hoop. Hoop dat ons sal oorleef, dat ons sal oorkom. En dat daar 'n toekoms vir ons kinders, se kinders is. Terwyl jy vanoggend jou kondensmelk koffietjie geniet,
Dink aan die arme mense, ons voorgeslag, wat daar in die concentratiekampe die ergste moendelike vernedering moes verduur. Lekker dag.